maak. Joe F is my gas hierdie week. Sê vir my, skryf jy self? Ja, ek skryf alles. Alles self en Hoe is die proses? Die proses is, ek kom met dit heeltemal op. Ek kom nogal actually met party van die woorde op. So dis almal snaaks. Terwyl ek die liedjie so in die kar en dan record. Ah. So my foon is gewoonlik baie vol. Maak voice notes. Ja, baie vinnig, hoor. En ek het al seker hoeveel downloads gedoen, want hy raak vinnig vol. So ja, as ek ry en ek kry 'n dingetjie of so iets. Ek het een keer, ek sê daarom, een keer het dit gebeur dat ek geslaap en toe wakker geword het met 'n wysie. So dit het een keer gebeur. Dit gebeur nie elke dag nie. Oor dit gebeur nie so wat in die movies gebeur nie. Nee, jy kan nie opstaan en gaan. Ag, Ek word brilliant, ek het 'n album. Verstaan jy? Ja, ek kan skaars onthou wat ek toe met jou terug gedroom het. So kan jy wysie Daai onthou. 5 sekondes droompie kan ek nie eens onthou nie. Verstaan? So ja. Sê vir my, kan jy jou eerste betaalde gig onthou? Ja, dit was in Jacaranda Sentrum in Pretoria vir R50. En toe wat, kan jy onthou wat jy daarmee gedoen het? Petrol. Ek het petrol ingegooi. Hulle het daarom vir my kossies gegee. Dankie tog daarvoor. Maar dit was regtig, dit was R50 en ek het 'n paar CD's verkoop toe. Ek het daai dag R250 gemaak. Well done. So dit was great. Maar R150 was die petrol. So die R100 was vir die huur tipe ding wat ek nog agterstallig was daai tyd. So ja. Sê vir my, het jy ooit in die bedryf kritiek gekry waar jy gesê het, weet jy wat, genoeg is genoeg. Ek gaan nou maar trompetlesse gee of iets? Weet jy, jy gaan altyd deur sulke goeters. Daar's altyd iemand wat vir jou, jy gaan altyd iemand negatief wees, maar daar's baie positief ook. So jy moet eintlik uitskakel wat jy doen, veral in musiek, want dis 'n sielsding. So ek sal nooit nie musiek kan doen nie. Ek sal nooit nie op, ek moet sing. Al sing ek vir myself dan en skryf my eie goedjies, dan sal ek dit doen. Trompet sal ek gee. Ek gee nogal lessies so nou en dan by 'n Christelike dansskool. Ja. Fantasties. So, dan gee ek 'n paar lessies daarso in die oggend. Hulle het my gevra om net te help. Toe sê ek, nee, is reg, hoekom nie? En so ek doen dit ook. So ek doen heeltyd alles in musiek. Ek het nou begin met 'n klein studiootjie. Ek begin nou video's skiet. Ek begin al sulke dingetjies. Ja, 'n mens moet so half 'n jack of all Jy trades moet, wees. jy moet die entertainmentbedryf moet alles kan doen. Hierdie bedryf is 'n baie wye spektrum wat 'n mens moet inbly. Ek dink om net musiek te doen sal vir my great wees in my lewe. Maar jy moet baie ander aspekte ook maar leer van musiek af.